welkom bij Donderdag Oordenking vandag. Ek wil net 'n bietjie met jou die skrif deel wat die Here met ons gesels oor wees warm of koud. Moenie lou warm wees nie. Die Here sê uit sy eie mond uit sal hy die spoeg wat lou warm is, wees eerder koud of wees eerder warm. So ek wil van jou vandag vra, as jy 'n keuse vir die Here gemaak het, as jy kies, jy wil die lewe saam met Jesus doen. Doen dit. Voluit. Warm, papi. En ek weet ons gaan foute maak en jy gaan sondig en jy gaan nie 'n perfekte reisies hardloop nie. Maar warm beteken om aan te hou. Warm beteken om nie op te gee nie, om nie te compromise nie, om te sê ek is gemaklik met hierdie dele van Christendom, maar met hierdie dele nie so baie nie. Nee, warm beteken as jy 'n poker game speel, jy is all in. Die laaste bietjie geld wat jy het in hierdie spreekwoordelike term nou, jy sit alles en jy gee dit vir Jesus. Jy gee jou hele lewe vir Jesus. En moet nooit bang wees om met hom hierdie pad te stap en die onsekerhede gaan daarmee gepaard. Ok, so ek wil net vandag vir jou aanmoedig, as jy 'n keuse vir Jesus maak, maak hom voluit, gee jou lewe oor. Dit is eintlik net soos 'n oorgawe elke dag. En dan sien jy hoe die dag uitdraai. Dan sien jy wat die dag inhou. Om dit net saam met Jesus te stap is eintlik maar die belangrikste deel. So, mag jy 'n fantastiese dag verder hê. Lekker naweek wat vir jou voorlê. En onthou, wees warm vir Jesus. Goeie.